blij dat jullie terug is om samen met ons verder te reizen met Oude Testament Bijbelkarakters. Het is amazing hoe God hulle ontmoet en help door tawe tye nie. Anyway, kom ons begin en kyk vandag na Daniëlse ervaring van God. Gewoontes is dinge wat amper automatisch gebeur, omdat ons het al soveel keer gedoen het en so deel is van ons alledaagse ritme. Nou wonder ek, wat is jou geestelike gewoontes? Jy moet nie skuldig voel as jy nie seker is hoe om hierdie vraag te beantwoord. Vandag gaan juis oor hoe Daniël se geloofsgewoontes vir hom baie waardevol was in moeilike tye. Die uitnodiging is dat jy ook begin of aanhou met gewoontes wat jou help om naby aan God te voel en te ervaar hoe hy in jou lewe werk. Kom ons lees eers saam. Daniël 6. Toe Daniël hoor dat die bevel onderteken is, het hy huis toe gegaan. In een van die boonste kamers van sy huis was daar vensters wat in die richting van Jerusalem gekyk het. Daar het hy, soos sy gewoonte was, voortgegaan om by die oop vensters te kniel en 3 maal per dag tot God te bid en hom te prys. Daniël is eintlik in 'n baie moeilike situasie. Die wêreld om hom verander ewe skielik. Verbeel jou jy hoor die bevel van die koning en dat jy kan doodgaan as jy nie daarna luister nie. Die stres en die angs en bekommernis en vrees, wat dis hoe ek sou gevoel het. Laat dinge hierdie jaar jou soms so voel. Jy weet dalk nie of jy kom of gaan nie, wat alles gaan verander nie en of almal okay gaan wees nie. Dit is normaal as jy ook soms voel, sjoe, dit gaan rof. Daar is in hierdie lewe gesonde en ongesonde coping meganismes. Jy kan begin vasval in dinge wat nie vir jou goed is nie, of bly aangaan met dinge wat goed is vir jou en jou help om op 'n gesonde manier te cope. Daniël het, in hierdie moeilike tye het hy gebly by wat belangrik is. Sy verhouding met God. Hy het, soos van tevore, aangegaan met wat saak maak. Hy het elke dag 3 keer gaan bid. En maak nie saak wat nie, hy compromise nie hierop nie. Hy bly vir God soek, selfs te midde van die chaos. Sy hele lewe deur, hou hy 'n sekere ritme, amper soos 'n routine, om naby aan God te bly. Daniël se lewe wys ons iets van vertroue op God. En dit wys ons ook iets van hoe sekere geloofsgewoontes ons kan help om deur moeilike tye te kom. Daniël het na die koning se bevel, steeds soos altyd, in sy kamer ingegaan en gebid. Hy het nie gestop nie toe dinge moeilik raak nie. Hy kry sy krag en sy moed by God. Kom ek verduidelik eers wat ek bedoel met geloofsgewoontes. Dis iets wat jy gereeld doen, wat jou help om te weet God is by jou en altyd om jou. Hy help jou om hom te leer ken en ook om jou te help om te leer hoe jy en God se verhouding werk. Dit kan wees om elke oggend te begin met 'n kort gebed soos Goeiemôre Here, ek pak vandag saam met U aan. Om Bybel te lees na aandete, om te reflekteer oor jou dag en raak te sien wanneer jy naby of ver van God gevoel het. Om 'n joernaal te hou waar jy elke dag vir God vertel hoe jy voel en wat in jou lewe gebeur het. Om na 'n worship liedjie te luister voordat jy gaan slaap. Om 1 keer 'n week in die natuur te gaan stap en stil te word saam met Jesus. Om soms met iemand te praat oor jou verhouding met Jesus en dinge waaroor jy wonder. Wanneer dinge besig of moeilik raak, hou vas aan hierdie geloofsgewoontes wat jou help om God naby aan jou te voel. God ontmoet jou altyd. Hier is vir jou 'n uitdaging. Vra vir 'n volwassene om jou
of stuur een WhatsApp aan die volgende nummer om meer uit te vinden oor een van die volgende geloofsgewoontes: reflectiegebed, skrifgebed, stilte, aanbidding of geestelike gesprekke. En onthou om soos Daniel, soos van tevore, terug te gaan naar Jesus, ook wanneer dinge rof of moeilik gaan. Hy ontmoet jou en gee vir jou wat jy nodig het om die volgende tree te neem. Ek gee alles vir U, want U is almagtig. U is almagtig. Deur my eie krag en wil kan ek nie meer nie. Kan ek nie meer nie. Want U sien die groter plan vir my. Op my knieë voor U roep ek uit. Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, voor op my, vou my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. U is almagtig. Deur my eie krag en wil kan ek nie meer nie. Kan ek nie meer nie. Want U sien die groter plan vir my. Op my knieë voor U roep ek uit. Met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, voor om my, vou my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Minder van myself, meer van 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 U. Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, voor om my, van my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Kom ons bid saam. Liewe Heer, baie dankie dat U altyd daar is vir ons. Dankie vir die liefde en dankie vir die groot genade. Here, help ons dat ons altyd weer net terug kan kom na U in hierdie wêreld met al sy probleme, in ons persoonlike lewens met al die issues wat ons het. As tye taf gaan, Here, help ons net en herinner ons dat U daar is vir ons. En as ons net terug gaan na U toe, dan sal ons die krag hê om verder aan te gaan. Help ons in hierdie week wat voorlê en baie dankie dat U altyd daar is vir ons. Amen. Bye bye julle.